Good morning, goeiemorgen. Ons is nou onderweg. Ons is op pad Leiden toe, want daar die ander manne ontmoet. Manne en vrou is. En af op Skietbergse kant toe. Bietjie verfrissend vanmorgen. Ek voel meer vet as normaalweg, en ek het bietjie poefie aangetrek. Hier sit nie so bad. Hier is like 20 degrees, is fine. Maar as ons oor die berg gaan, gaan ons bietjie safar. Ek weet is 10 grade daar rond. So ek weet ons gaan bietjie warmer daar, kouer daar kry. Ek sien uit hierna man, yes, dit behoort 'n lekker tripie te wees. Hoop so. Niks stront nie, niks wat nie. Ons het daar 'n backup, alles, so. Ons gaan sharp wees. Fluffy voor my met die Suzuki 250 V-strom. Oulike fietsie, ons het 'n bietjie gemod vir sekere goedjies, dat dit beter is. En Luigi's, wat sy naam? Wat man jy? Wat is Camel Moses? Hallo Camel Moses. Hallo. Go Fluffy, go. Wee, stroom. Ek gaan vir Werner, Kiesie, Dolf, ek dink ons skryf het Dolf ook by Leiden. Met hulle, waar hy met die bakkie, backup. Om daar krijg en daar verpas ons verder. Meanwhile. Okay, remember to close your visor. Yeah, but then you can't see anything. Well, our first big trip. Yeah, first drive on the rain. Well, in the rain, not on the rain. And yeah, first overnight. Well, not the first overnight actually, but our first long bike trip. A few inches later. Okay. Okay. Werner en Kiesje is by ons. Nou nog vir Dolf langs die pad optel. Skouderkrans. As ek nie die plaas misry nie. En hoekom? Het my bene so lank. My broeke die altyd optrek. Ek vra vir 'n sponsor vir langer broeke vir my. Donder so lang bene. Miskien wil hy straps kry, weet, soos hy suspenders as jy dra in jou broek boot hou, en jy kan net onder in jou skoen vasmaak en jou broek vasmaak. So dit onderhou. Oei, die wind is nippie wat hier omkom. En daar waar dit so baie reën, ons gaan sien doen. Kies jy op my eerste lang trip? Yeah, girl. Go for it. Our first ride together with Pandaman and Louis and Letitia, and yeah, we are heading into the mountains today towards Pelgrims Rust area. It's nice weather today actually, in the sense that we are not dying of the heat. It's all lekker. Hey, Dolf is nou by ek. Louis het hom gekry langs die pad. Kiesie is op die leader of the pack met die rolling banana. En dan is die papaya agteraan. Dan is dit 'n fucking blueberry.
wat maak die manne hier so? Net hulle rustig vashou. Maar die lorry ry nie te bad nie. Ek het miskien 'n bietjie kak gepraat, maar sien kan dit verder. Fuck. 2 trokke. Wel, ons het er 'n lekker groepie agter ons. En ek kom 'n dude voor op die touring by. Ja, buddy. Skoon is net wag vir die ander ryers. Strijdom tunnel. Glad nie, bad views nie, glad nie. Tag. Dolph, he likes the angry biker mice. Yeah, buddy! I got it! It's hey! Good man! Okay, waterval lopen. Fok Tafelbergbel, hier is een berg. As ek hier aan daai kant bly, is dit fyn. Tada! What's up, Taxi Valens? Jy man. Good man, gedoen met te sien. Long time, nou Ja, sien, fuck it. Ja, gelukkig nog nie reën nie, né? Nee, toe ons aan die ander kant kon ons 'n bietjie drizzle gehad. Toe stop ons op by Blyde toe, hulle opdag toe hou dit om. Ek het nog 'n baadjie in my sak. Nee, ek is fine man. Ek dink hierdie ouetjie sal werk. Let's see if this baby wants to start. Nope. It's fine. It just takes about 3-4 times doing this, and then it will go. Ek doe van raad. Ja? Ja. Wat sou my altyd spring? Draai maar. Nou nu toe. Extra is krak loud, soos almal van hulle. Ja, buddy.
Gooi. Nou kan julle vir Video slag op sy fiets sien met sy nuwe Euro 8. En nommerplaat het net nou afgebreek as mense wil weet. Ons ry altyd met plate en wetgehoorsaam rond. So, en ons bly by die spoedgrense en al daai stupid goed. So ja. Maar dis hoe dit werk. Yes. Eerste de grond vir die dag. Good job. Ja, ek het 'n paar keer back switch, maar die paai bly opbreek. Okay. Ja? Ek het 'n paar keer back switch, maar die paai bly opbreek. Just keep a gap for yourself. Fluffy. Itchiness. Kiesie met die banana. Wat dan met papaya? Ja. Is daai ou karkop op by jou? This is like amazing. Well, it's not the easiest way. And what did he do? Huh? Strak niet verkeerd, neutral. No, I just doesn't want to start. Jammer. Ja. No. Not doing anything. Is het in gear of neutral nog? Neutral. Is het in neutral? Wat dan niet? Ja, hij gewoon steeds ik weet die is zo deurtig. Ik wil net op die achterkant komen. This is not the first time it does it. Ja. Ons gaan. Klik. Ja.